anneer gelowiges met 'n krisis, 'n oomblik van benoudheid of 'n noodsituasie gekonfronteer word, dan hoor ons dikwels vanuit gelowiges dieselfde vra. Waarom luister God nie na my gebede nie? Waarom hoor God my nie as ek na hom roep nie? Veral wanneer die gelowige homself bevind in 'n krisis waarvan die uitkoms nie sigbaar is nie. Goeie dag, ek is Christo Jooste van die Afrikaanse Protestantse Kerk Mabelo. Kom ons laat nou toe dat die woord van God vir ons 'n antwoord bied op hierdie vraag. Hier saam te lees Psalm 6 vers 10. Die Here het my smeking gehoor. Die Here neem my gebed aan. Geliefdes, dit is frustrerend as ons met iemand gesels en ons kan sien dat daardie persoon nie werklik na ons luister nie. Nee, ons kan sien daardie persoon se aandag, sy gedagtes is heel op 'n ander plek. Dit kan wees by sy berg by sy familie, by sy kinders. Dit kan wees by sy bekommernisse, sy benoudhede, sy vrese. Miskien by die koronavirus en die gevolge daarvan. Dalk iets kleiner, soos die voorbereiding vir aandete of iets wat nog daardie dag moet gebeur. Hoe meer belangrik die gesprek, hoe erger die frustrasies wanneer daardie persoon nie na jou luister nie. Veral wanneer dit kom by 'n opdrag wat uitgevoer moet word of 'n bitter belangrike boodskap wat oorgelewer moet word in 'n krisistyd. Dit is hoe ons ook soms voel wanneer ons met God praat, wanneer ons onsself in 'n noodsituasie bevind waarvan die uitkoms ook nie sigbaar is nie. Dit voel vir ons asof God nie ons gebede hoor nie. Dit voel vir ons asof God nie na ons gebede luister nie. Dit voel vir ons asof God se aandag en sy gedagtes op 'n ander plek is. Dit voel vir ons asof ons gedagtes nie verder as die plafon van die huis en die mure van die huis kan strek nie. Dit is nie 'n lekker gevoel nie. Maar vandag kom vertroos die woord van die Here ons deur om te sê dat as ons 'n kind van God is, God ons Vader is. Nou as ons nou net vir 'n oomblik stil raak en net dink aan die kinders wat ons in aanraking mee kom, die kleinkinders en veral fokus op die verhouding wat daardie kinders met hulle ouers het, kan ons nogals baie by hulle leer. Kinders kan nie wag om vir hulle ouers alles te vertel nie, van die soet sappigste, lekkerste stories tot daardie verhale met die meeste trane. Hulle vertel vir hulle ouers alles, van die oomblik wat hulle oë oopgaan tot hulle oë snags weer toe gaan. Ons sien ook elke kind het vrymoedigheid om soveel moontlik met hulle ouers te deel want hulle weet en hulle glo dat hulle ouers na hulle sal luister. Hulle weet en hulle glo hulle ouers het vir hulle tyd. Hulle weet en hulle glo dat hulle hulle ouers se aandag het en dit wat hulle beter voel. Dit bring vir hulle kalmte. Dit gee vir hulle 'n gevoel van geliefd wees. Dit is vir hulle lekker om alles met hulle ouers te deel want hulle voel daar is ook geen grense nie nou ek en jy ons is God se kinders hy is ons Vader hy het gelowiges met 'n onmeetbare onvoorwaardelike liefde lief en daarom nooi hy al sy kinders uit om met hom te praat oor enige iets daarmee saam vra hy ons ook dat ons hom sal vertrou net soos wat 'n kind met sy hele hart en met sy hele lewe sy ouers vertrou. Deel jou bekommernisse, deel jou vrese, deel jou benoudhede, deel jou geluk en jou blydskap, deel jou hartseer met God want hy luister na jou. Hy luister na elke woord wat jy spreek. Sy gedagtes dwaal nie van sy kinders af nie. Nee, God skuif sy kinders nie eenkant toe nie. Nee, hy luister soos 'n vader moet met al sy aandag na sy kinders. Hy luister na jou in tye van nood. Hy luister na jou wanneer jy tot God smeek vir uitkomste. Maar wees net versigtig om sy liefde vir jou nie te meet aan die resultate nie, want hy weet beter. Sy tyd vergee en sy tyd vryuitkomste is altyd die regte tyd. Sy wil sal geskied soos altyd. Arneetos wat 'n kind aanhou en aanhou vra en aanhou en aanhou gesels met sy ouers. En net soos wat 'n kind aanhou en aanhou vertrou en aanhou en aanhou glo dat sy ouers na hom luister, verwag God dieselfde van jou en my sy kerk. En daarom antwoord ek die vraag ook deur hom af te sluit met Psalm 106 vers 44. Nogtans. Hy het hulle benoudhede aangesien duai hulle smeking gehoor het. Amen. Kom ons bid. Ons almagtige God in hemels Vader, ons loof en ons prys u groot en die heilige naam. Dankie Here dat u ons Vader is en dankie dat ons u kinders is. Dankie dat ons kan weet u luister. Gegee ons die krag om in vertroue tot u te nader en dat ons ook ons lewe met u sal deel. In Jesus naam bid ons dit deur die werking van die Gees. Amen.